Bota e girar, ficou ali. Não, isso aqui que eu fico ali. E na Nigeria é alles hier rocky. Alle hier hier af. It's fun. Yeah. Hierdie rotse is baie slippery, moet nie op hierdie gaan nie. Hierdie is hier. Daar is die ligte vriend. Ja.
Ik denk ons moet eerder al loop by Kelvin, want hierdie klippe hier is sag. Ja, die swart is al. Ja, check hierdie goed. Ja nee, raak nou jou. Jo, hou vas. Mooi trap. Zet ik maar zo'n beetje. Ja, je zou het hier eigen private beach. Hoe kom hierdie mense ooit hier? Ek dink hulle kom nou agter af eers. Nou het hier 'n klip af. Ja, ja. Ja, ons moet daai as die water nou nice was, kon ons hier uitgesnorkel. Wat het hulle in die donker op daai? Sal dit skoon wees, né? Want dan kan jy al die pad hier om. Kan jy daar deur? Ja. Ja, seker net die locals wat weet om hier af te kom. Ja. Ja, hoe stil is dit nou hier? Ja, jy moet jy 4x4 hier op, man. Ja, jy moet jy mooi trap. Maar toen al redelijk uitgeloot, hè. Wow. Ouch. Jo, dit is redelijk mooi. Hier is alweer een hele andere section, ja, man. Hier, wat jy kan sê. Hier beetje met last, man. Hier is Raphael. Ja, hier toch. Jo, daar ben ik uit die Sabi. Sab. Ah. Sabi. Nee. Ja. Ja. Ja, ons was bij jullie beetje met last keer. Ja, hier is lifeguards en goed. Ja, het lifeguards is alles goed. Ja, imagine jy kan daar om gaan snorkel, daar by daai stukke daar. Ach, ek hoop dat ons gaan op 'n halfuur suid daai kant, nie suid nie, dit gaan dit east wees, daai kant toe.
hopelijk het die water een beetje meer clear laat. Nou is al hopelijk voor die naweek van ons uitgemaak. Jo, nou is mooi. Ek het soveel foto's wij van hierdie plek dat ek gisteraand gecheck. Hierdie plek is crystal clear. Dan moet jy uitduik, Kelvin. Hierdie water is van staan om crystal clear te wees. Spring. Spring maandie, jy gaan op een klip val, man. Ja. En nou. Daar is aan. Hy het 'n vis hier, jou man. Hy het niks vis nie, man. Hy het 'n vis, check. Hy het 'n malle daan. Kan jy zoom met hierdie ding? Nak. Ai nee! Ja. Shit, ek gaan mos hier afval. Wat doen pa? Jy beter vashou, want hier kry jy nou een.